1, 2, 3. Nou ja. Broer, dankie, ek het nog steeds van daai goed. Gelukkig het ek 'n kakhuis vol plekke in die tuin waar ons asbakkies gebou het. En soos jy kan sien, hierdie goed te werk. En die zol. Hy moer hard, hy werk. En weet jy wat, nee. Alles sal ons nie wen nie, my maat, ons maak 'n fokkom plan. Maar dankie weer eens hiervoor, sonder dit sou dit bietjie kak gewees het.